Ek het jou kortos, ek is kort, ek hol in die sport, ek kom aan so wie uitvaart of frikkie vra een gelukkie sonder 'n drukkie. Maar ek lyk soos my ma en ek pies soos my pa. Meneer, ek het baie mooi vrugte, nee, ek het die naartjies onder die pitte, se skyfie by die medium se lyfie. Sy bly jou beste wyfie. In die Kaap seuns G B D geen blankes geen toekoms. Meneer Kali Kloet sê minder houtkoppe, minder probleme. Meneer, hulle sê Julius Malema het 'n nuwe Spider-Man soet gewen. Vra my hoekom, hy lyk soos 'n regte Bobby Jans binnekop. Hulle sê sy wit baba boorek op ons slaapkot, is 'n coolie baba boorek op ons kerrykot en is 'n houtkop baba boorek op ons boykot. As die fluffy uitkom wil hy net stryk vir die land. Daarom stem ons maar vir die DA. Dankie vir alles. Hulle sê ANC staan vir another night with candles. Hulle sê Thabo Mbeki is die nuwe carpenter van die land. Hy spyker die hele Unie gebou op 'n klompie houtkoppe, dit so lyk ons land soos 'n Guy Fawkes. Hulle sê julle wit mense het ons gemaak, dis alles alright. Nou gaan ons onsself maak, maak ons net twak. Madam, hulle sê you eat it once, you eat it twice, you will ask your husband for another slice. They unlawfully sweet today. Hulle sê die naartjies in die breinbrood maak die wit kinders vinniger groot. As 'n korrel in die medium se gorrel, sy bly haar man se beste model. Hulle sê die vrugte in die huis hou die missies tuis. 'n Wit vrou se huis sonder vrugte kan nie lyk soos 'n werkwinkel sonder tools nie. Meneer, hulle sê die trappe van vergelyking van 'n band toe, dis band toe, tronk toe, parlement toe. Kyk vir Julius Malema, snor toe, bed toe en die fluffy kom niks oor die meneer. En meneer gehoor, hulle sê ons gaan oor die houtkop so 45 degrees begrawe, nie weer op hom rug nie. Vra my hoekom. Hulle meneer Kali Kutsie sê as die houtkop staan, steel hy. As hy lê, teel hy. Nou laat ons die houtkop sit, nou slaap hy. Daarom brand ons hulle uit, hulle verneek hulle te veel. Hulle sê eet gerus, slaap gerus, pas op net vir Malema se oggendpis, hy smaak nie lekker nie. Dankie hoor. Dankie meneer.